Het jy geweet dat die is die Wet op Gelyke Indiensneming, EG, 'n hoeksteen van arbeidsgelykheid in Suid-Afrika? Dit is van toepassing op beide werknemers en werkgewers in die openbare en private sektor, wat verseker dat die meeste diensverhoudinge gedek word. Volgens artikel 4 van die ER is van toepassing op alle werknemers en werkgewers in beide die openbare en private sektore. Dit sluit lede van die Nasionale Weermag, die Nasionale Intelligensieagentskap en die Suid-Afrikaanse Geheime Diens uit. Die wet is evenveel van toepassing op permanente, tydelike, deeltydse en informele werknemers. Die breë toepassing van die ER verseker dat die meeste diensverhoudinge in Suid-Afrika onderhewig is aan die bepalings daarvan, met slegs 'n paar spesifieke uitsonderings vir nasionale veiligheidsinstellings. Ten slotte, die GW is van toepassing op byna alle werkgewers en werknemers in Suid-Afrika, wat wydverspreide toepassing van die beginsels van gelykheid en billikheid verseker. Dankie dat u by ons aangesluit het.